maak nou my hart op vir die lewende woord. Vergewe my sondes en maak alles skoon. Ek wil graag ook rein wees en wys voor die staan. Opnieuw doorgegeven aan Jesus my Heer. Vervul nou my wese, die dors binne my. Ek weet dat U luister, kom spreek my vry. Vergewe my denke, verander my gees, en leer my nou lewe om soos Jesus te wees. Al neem nou my lewe as offer aan U. Heilig lewe, alleenlik vir U. Als wat ek is, Heer, kom ek vir U gee. Wees U nou koning, wat in my regeer. Vervul nou my wese, die dors binne my. Ek weet dat U luister, U spreek my vry. Vergewe my denke, verander my gees, en leer my nou lewe om soos Jesus te wees. Vervul nou my wese, die dors binne my. Ek weet dat U luister, kom spreek my vry. Vergewe my denke, verander my gees, en leer my nou lewe om soos Jesus te wees. Daar sê baie dankie vir die heerlijke samensang dan nou vanmiddag. Ek wil namens die kerkraad net een paar afkondigingen dan aan ons, aan u voorhou. Die eerste enetjie is maar net herinnering aan ons diensttye, 8:15 sondagochtend en dan 16:00 sondagmiddag vir die middagdienst of dan die aanddienst. CVV bid hier begin dinsdag die 25ste. Dit is nou nie hierdie dinsdag nie, volgende dinsdag 25ste 2:30 hier by die kerk en ons gemeente bid hier hierdie woensdag. Wat nou kom? Die 19de 6:30 die aand hier by die kerk en dan ook die bid hier daar in Virginia. Soos ons gesê het, ons gesinsaand vrijdag die 28ste en ons speciale datums, ons Bybeldag, die 6de februari en ons kinderbediening deernag ook die 4de. Ek gaan nou nie veel meer sê oor ons voorbiddingslijst nie, is bewus van die naam op die lijst. Ons is dankbaar vir elkeen wat saam met ons bid en dan ook vriende, maar net op die achterblaadjie, maar net ons finansies, en dat die saam met ons sal bid, saam met ons die Here sal vertrou om te voldoen aan al die vereistes van ons finansies. Dit dan die afkondigingen namens die kerkraad. En vooral dat u net so bly sit, en dan bid ons saam. Rondom Jerusalem is berge, so is die Here rondom sy volk van nou af tot in ewigheid. Geliefde gemeente, genade vir u en vrede van God onze Vader. En die Here Jesus Christus word aan u geskenk en ryklik vermenigvuldig deur die werking
van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan hierdie dienst nou staande saam voortsit deur te sing uit Halleluja 245, as die lewensstorme woedend om jou staan. Kom ons staan sodra ons die nood kry en dan sing ons hierdie lied tot eer van die die lewensstorme woedend om jou slaan, en jy gans ontmoedig vrees om te vergaan. Tel jou seëninge, tel al een vir een, en jy sal verbaas wees oor wat God verleen. Tel jou seëninge, tel al een vir een, seëninge jou deur God geskenk. Tel allemaal, kyk wat God verleen, en jy sal verbaas wees oor wat God jou skenk. As jy ooit gebuk gaan onder sorg en pyn, as die kruis te zwaar wordt en jou kracht te klein, tel jou seëninge, dan vlug twyfel heen, en jy sien Gods goedheid, laat jou nooit alleen. Tel jou seëninge, tel al een vir een, seëninge jou deur God. Dan nooi ek jy om onverwyld die woord van die Here oop te maak by Lukas hoofstuk 12. Lukas hoofstuk 12, daarvan af vers 22. Lukas hoofstuk 12, daar vanaf vers 22. Lukas hoofstuk 12, vanaf vers 22. Ek gaan vir u voor. En hy het aan sy disippels gesê, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe wat julle sal eet, of oor julle liggame wat julle sal aantrek nie. Die lewe is meer as die voedsel en die liggaam as die klere. Kyk na die kraaie, want hulle saai nie en hulle maai nie. Hulle het geen voorraadkamer of skuur nie, en toch voed God hulle. Hoeveel meer is julle nie werd as die voels nie? En wie onder julle kan, deur om te kwel, een el by sy lengte voeg? As julle dan selfs nie die geringste kan doen nie, waarom kwel julle jou oor die ander dinge? Kyk na die lelies, hoe hulle groei. Hulle arbei nie en hulle spin nie. Ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy heerlikheid was nie bekleed soos een van hulle nie. As God aan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in die oond gegooi word, so beklee, hoeveel meer vir julle klein gelowig is. Julle moet ook nie soek wat julle sal eet of wat julle sal drink nie en julle ongerus maak nie. Want al hierdie dinge soek die nasies van die wêreld en julle Vader weet dat julle hierdie dinge nodig het. Maar soek die koninkryk van God en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moenie vrees nie, klein kindertjie, want julle Vader het 'n welbehaag daarin gehad om aan julle die koninkryk te gee. Verkoop julle besittings en gee almoses.
Maak vir julle beeste wat nie oud word nie, 'n skat in die hemel wat onuitputlik is, wat geen dief by kom of mot verteer nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Net tot daar ons voorlesing uit die woord van die Here. Kan maar net so bly sit, en buig ons die hoofde en dan bid ons saam. Ons almagtige Here en hemelse Vader, o Here, wat 'n wonderlike voorreg om weer eens in hierdie oomblikke, ook in hierdie dag, tot u troon van genade te kan nader, Here, en daar aan u voete die vertroosting, ja Here, die rus te kan vind, terwyl ons geteister word deur die storms van die lewe, en alles wat kan verkeerd loop in ons lewens. En o Here, wat 'n voorreg om juist te midde van al hierdie omstandighede ons rus te kan vind daar by u voete, Here, daar waar u vir ons die vrede gee. Die vrede, o Here, wat alle verstand te bowe gaan. O Here, dankie dat ons in hierdie oomblikke voor U mag buig. Voor U mag kniel, o Here, in genade. En alles wat in ons is, na U kan bring. Ons lees in die woord, hoe Job se vriend Elifas vir hom gesê het, om sy kwellinge na U te neem, wat regverdig hierdie skepping in die hand hou, en ons ook in hierdie oomblikke ons kwelling na u kan neem, wat die verloop van tye en jare wat deur u vasgestel is, nog steeds elke dag in die hand hou. Dankie Here dat ons u naam kan loof en prys vir dit wat ons sien. O Here, te midde van skade wat daar dalk mag wees, dat ons steeds u naam loof en prys vir die reën wat val daar buite. O Here, vir dit wat u gee, wat ons so bitter nodig het. Here, u voorsiening elke dag vir alles wat ons nodig het om ook ons daaglikse lewe te kan oorleef. Dankie Here dat ons as gemeente kan bid vir elke persoon wat u of wat op ons gebedslys is, en vra o Here dat u vir hulle ook in hierdie tyd sal intree om die moe harte en siele te vertroos en te bemoedig dat u daar is. En Here, dat u doel bereik moet word ook in hulle lewens. Dankie Here dat ons ook kan bid vir ons gemeente se finansies en vra o Here dat u sal voorsien in elke behoefte. In elke behoefte o Here, en dat ons nie ons te hoef te kwel of te bekommer nie. Ook nou vir die woord vandag, o Here, die woord wat sal uitgaan, dat het harte sal tref, lewens sal verander, o Here, so dat u getuienis, die getuienis van u genade, die getuienis, Here, van u waarheid, daardeur gedra sal word, eer van die naam. Amen. Ek wil graag vers 22 aan die voorhou, waar ons lees, en hy het aan sy disippels gesê, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel nie. En ons thema dan daaruit vanmiddag, om jou nie te bekommer nie, om jou nie te bekommer nie. Nou ek dink, wanneer een mens jouself bekommer, jouself kwel, kom ons gebruik nou maar die meer bekende woord wat in die omgangstaal gebruik word om jouself te stres, is dikwels 'n onwillekeurige reaksie op omstandighede in jou lewe wat buite jou beheer raak, né? Ons voel dikwels asof daar dinge in ons lewens gebeur wat buite ons beheer is. En dit was nie anders vir hierdie disippels nie. Hierdie disippels
word uitgestuur om die evangelie te verkondig. En hulle ontvang lering in hierdie gedeelte oor baie verskillende aspekte van die dinge waaraan hulle blootgestel gaan word, die dinge waarmee hulle te doen gaan kry in hulle bedieningsveld, hoe hulle met die fariseers moet maak en hoe die Heilige Gees hulle sou bystaan en al hierdie dinge kry hulle lering oor, behalwe oor hierdie saak van lewensonderhoud. En miskien wanneer een mens aan dit denk in termen van uit een menselijke oogpunt, dan is dit toch die ding wat voor jou die belangrijkste is, want niemand gaan toch op een reis en pak alles behalve die kos nie. Als jij dat wel eens ons gaan visvang, dan beplan ons weet, ons gaan visvang en dan beplan ons wat ons gaan eet als ons daar by die viswaters is. En die word gepak en die word saamgeneem vir die nodige onderhoud vir die lichaam om alles by mekaar te hou. Maar is oplettend wanneer ons lees en ons kom by hierdie gedeelte dat het uiteindelijk by hierdie gedeelte is waar die Here vir hulle sê, maar hieroor moet julle nie bekommer nie. Het gaan nie net oor lewensonderhoud nie. Al daar die dinge wat sy disciples dagelijks kon gekwel het. Want hulle het uit hulle lewens is hulle uitgeroep uit wat, hoe hulle families en hulle gesinne geonderhou het en hulle het die evangelie gaan verkondig. Met andere woorde, die wat vis gevang het, kon nie meer vis vang nie. Die wat miskien geld by mekaar gemaakt het, as tollenaars gewerk het, kon nie meer dit doen nie. Die wat graan aangeplant het, kon nie meer graan aanplant nie. Want hulle het nou voltyds vir die Here gewerk om daar die evangelie te verkondig. En wanneer die Here hierdie onderwerp aanraak van lewensonderhoud, dan sien ons dat het toch in die hart van sy disciples een kwelling moes gewees het. En Jesus sien dit raak en hy praat daaroor. Hy openbaar daar die beginsel van Godse voorsiening. Hy openbaar die hemelse belofte sodat sy disciples hulle self nie hoef te bekommer nie, sodat hulle met oorgawe hierdie werk kon gaan doen waartoe hulle geroep was, sodat hulle 'n begrip kon hê van Godse voorsiening binne hierdie gedagte van lewensonderhoud, sodat hulle nie daaroor sou bekommer nie, sodat hulle self nie daaroor sou kwel nie. Nee ja, wanneer ons dink aan lewensonderhoud en die dag tot dag bestaan, dan is het nogal iets wat, soos ek gesê het aan die begin, vir ons makkelijk een kwestie kan word. Hoe gaan ons oorleef? Hoe gaan ons dit doen? Hoe gaan ons dat doen? Hoe gaan ons nou die kan bekostig? Hoe gaan ons nou daar die stap kan neem? Of wat het ook al mag wees? En mense gaan vandag gebuk onder die kwelling. Soveel so dat hulle moet gaan dokters gaan sien en die medikasie moet neem. Juist om te keer dat hierdie soort en hierdie type van kwellings hulle nie tot depressie bring nie. Nou, baie keer as mense in depressie ingaan, dan is daar mense wat vir hulle sê, maar die depressie is iets wat van die duivel af is, en ek sal vir u sê, uit my persoonlijke ervaring met depressie, dat het werkelijk nie iets van die duivel af is nie. Maar het maar een siekte is wat behandel moet word.
Maar dat die kwelling en die bekommernis van die lewe realiteit is, dit is waar. En dit lei alles in het bou naderhand op dat die dinge te veel raak. Nou, wanneer ons die woord van die Here lees, dan besef ons dat om oor goed te bekommer wat buiten ons bereik is, wat uit ons hande uit is, is nie onrealistisch nie, maar dit maak nie sin nie. Dit is onnodig. Kom ons denk maar net aan die gedachte van levensonderhoud. Voor baie mense, voor meeste mense is dit een baie belangrike saak. Ons moet toch beplan en vooruit weet hoe ons hierdie maand gaan deurgaan, hoeveel, as jy nou soos ons is, en van hierdie, wat noem hulle dit nou, hierdie gekookte melk is, as jy nou van die melk gebruik, dan moet ons vooruit beplan en sê, ons gaan soveel bokse van hierdie melk koop vir hierdie maand, en dit moet ons hou. En ons gaan soveel bokse van hierdie pap koop, en ons gaan soveel van dit en soveel van dat, en dit moet ons deur die maand vat. En dan wanneer ons aan die einde van die maand kom en die goed raak klaar, dan begin ons bekommerd raak, het ons recht geskat, het ons mooi gekyk, het ons recht getel, het ons recht beplan. En jy weet, hierdie levensonderhoud raak naderhand so 'n belangrike ding, dat het naderhand die middelpunt van ons levens oorneem, en alles wat ons doen is gekoppel aan daar die oorweging, of dit nou werk is, of lewe, of besluite, wat het ook al mag wees, ek is gekoppel aan dit, want dit is my bekommernis. En dit het my hele lewe oorgeneem tot so mate dat niks anders meer saak maak nie. En dan, nou, dan raak het so erg dat ek het nie meer kan hanteer nie en ek kan het nie meer beheer nie, terwyl dit nog nooit in my hande was nie. En dan, baie keer, baie negatieve uiting, dis iemand anders se skuld. En die probleem is die skuld van die en van daar die en van hierdie omstandigheid en daar die omstandigheid. Ja, en verseker ons kan, daar is baie selfhelpboeke wat ons help om hierdie bekommernis en stress en al die dinge van die lewe te hanteer. Maar die probleem is dat die oorgrote meerderheid van hierdie selfhelpboeke en sielkundiges en psigiaters en al hierdie mense dit uit 'n wêreldse menslike oogpunt hanteer. Naderhand is daar 'n oplossing vir alles sonder dat dit werklik 'n oplossing bied, omdat die kinders van die Here hulle hoop gestel het in hierdie boek, of hierdie rympie, of hierdie dit, of hierdie dat, in plaas daarvan om hulle hoop in die Here te stel, en hulle vertroue in die Here te stel, dat hierdie probleem, hierdie levensonderhoud, wat vir hulle bekommernis veroorsaak, dat het in die Here se hande is, en dat die Here die saak in sy hande het. En dis dikwels die probleem wat kinders van die Here het, dat hulle uit die oog uit verloor, dat die Here die saak reeds in sy hande het. Dis nie iets wat die Here vergeet het of nagelaat het om te doen, en nou moet hy vinnig hardloop en vinnig speel om ons probleem op te los nie. Nee, die Here het die hele tyd hierdie saak in sy hand. En die antwoord, die oplossing is uitgelê sy woord. Daarom sal ons vanmiddag vanuit die skrif met ons tema om jou nie te bekommer nie sien, dat daar in bekommernis twee bekende oorwegings is, dat daar twee Bybelse beginsels is en dat daar twee beloftes is aangaande God se sorg. Sodat kinders van die Here hulle nie sal bekommer nie.
Nie op grond van wereldse beginsels nie, nie omdat die dominee so sê nie, maar omdat die woord van God so sê. Om te weet dat die Here hierdie dagelijkse strijd vir oorleving in sy hande het. En dat hy elkeen van sy kinders in sy hande het. Dat sy kinders nie oorweldig sal word deur die sorge van die lewe nie. Jesus sê ons daar in Lukas 12 vers 23. Die lewe is meer as die voedsel en die liggaam as die klere. Soveel meer werd, soveel belangriker. So sien ons dan in die eerste punt twee bekende oorwegings. Vers 22 lees ons hierdie woorde, oor julle lewe wat julle sal eet, of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie. So dis die twee, kan ek sê, oorwegings, wanneer ons kyk as mense, nou die disippels ook. Dit was die basiese bekommernis wat in die disippelse harte was. Waarvan gaan ek lewe? En natuurlijk in van hulle se gevalle, waarvan gaan my familie lewe? Ek was 'n ou wat vis gevang het, nou kan ek nie meer gaan vis vang nie, want ek moet nou die evangelie verkondig, die Here het my gaan haal by die viswater, en ek gesê, ek gaan jou visser van mense maak, so nou moet ek dit gaan doen vir die Here, maar daar is mense wat op my staat maak, vir oorlewing. Natuurlijk vir kos. Jy moet eet en kleren. Want anders het jy nie kleren gehad om aan te trek nie. Nie net om ontbloot te wees aan die elemente nie, maar ook natuurlijk die onaanvaarbaarheid daar om naak in die gemeenskap rond te loop. Hoe gaan hulle werk doen? Jy sien, vir die disippels was die lewensonderhoud belangrik, maar vir die Here was die werk waartoe hulle geroep was nog belangriker. En die Here sal hulle mos toerus om die werk te doen wat hulle moes doen. Hulle moes vry wees van die bekommernis oor die alledaagse, sodat hulle fokus kon wees op die ewigheid, op die werk, op die boodskap van die evangelie. Hulle moes hulle self vry maak van hierdie bron van bekommernis in hulle lewe. Dis iets wat baie keer in kinders van die Here se lewens baie sterk na vore kom. Hoe gaan ons oorleef? Wat gaan ons aantrek? Wat gaan ons doen? Sê ons baie keer vir onsself hier in die middel van die maand. Ons moet nou begin planne maak, want die geld is op en die einde van die maand lê ver. Wanneer daar dalk 'n nuwe werksaanbod kom, dan is die eerste ding waarna ons kyk, nie kan ek die werk doen nie, maar hoe lyk die salaris? Gaan ek kan lewe van hierdie salaris? Maak nie saak of ek nie die werk kan doen nie. Gaan hierdie salaris my lewensonderhoud beter maak, dat ek minder daar hoef te bekommer? Maar die Here leer vir ons uit sy woord, uit, en dit is vir my so wonderlik, want die Here hierdie dinge aanspreek in sy woord. 1 Petrus 5 vers 7, werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Die Here sê, werp jou bekommernis op die Here. Hoekom? Want hy sorg vir julle. Hoor nou mooi, liewe kind van God, jy sorg nie vir jouself nie, die Here sorg vir jou. Jou lewensonderhoud, jou werk,
Die kleren wat je in je lijf hebt, die kar wat in je motorrij staan, of waar ook al staan, lieve vrienden, daar die dingen is uit die hand van die Heere. Die Heere zorg. En wanneer die Heere zorg en ek raak bekommer oor hierdie sake, wat sê die Heere, wat moet ek doen? Ek moet my bekommernisse op hom werp. Van mij afgooi, dat mijn focus die Heere kan wees, nie op mijn bekommernis nie. Ek denk so aan daai pa en seun, die seun trein gaan ry na een nieuwe lewe en een werk, en wat ook al die story nou is. En die hele tijd sê die seun vir sy pa, pa, ek moet een treinkaartje hê. Pa, ek moet een kaartje hê vir die trein. Pa, ek moet een kaartje hê vir die trein. En elke keer sê sy pa vir hom, moet jou nie bekommer oor die kaartje nie. En hulle is daar, nou, jy sal onthou, die van die ouwe garde sal onthou, as jy in die trein gaan ry het, dat jy nou daar op die platform gekom, met al jou tasse daar in die kompartement, om het ek hier die venster aangegeen, nee, al jou bagasie, en dan het jy nou in die trein geklim, en toe die seun in die trein gaan sit, toe gee sy pa vir hom die kaartjie so deur die venster. Dis die beginsel Ek weet, my kinders, wanneer hulle hier met, hulle bekommernisse by my kom en sê ek vir hulle, hey, meneer worry nie, papa het alles onder beheer, of mama het alles onder beheer, moet nie bekommerd wees nie, werp jou bekommernis op my, want daai bekommernis wat jy het, is my las om te dra. Nee, net soos die Heere met ons. Werp jou bekommernis op die Heere, want dis nie jou las om te dra nie, dis die Heere se las, wat hy klaar gedra het, aan die kruishout van Golgotha. Wat helpt dit in elk geval, om jou te bekommer, oor iets wat jy niks aan kan doen nie? Lukas 12, 25, en wie onder julle kan, dier om te kwel, 1 L, by sy lente voeg, jy kan nie. Geen, dit het geen kracht nie, dit kan niks, jy kan niks bereik, dier jouself te bekommer nie, ja, jy kan moeg word, want jy gaan nie slaap nie, en jy sê slaap, gaan jy nie volgende dag kan werk nie, en die volgende dag gaan jy nog slechter voel, want nou kan jy nie werk nie, kan nie 100% gee nie, en wat nou? En so word het al erger en erger en erger, jy kan niks doen, dier jouself te bekommer nie. God sorg vir sy kinders, en as hy gister gesorg het, dan gaan hy vandag sorg, en as hy vandag gesorg het, dan sal hy definitief môre sorg. Genoeg vir elke dag, genoeg sodat die kinders van die Here weet hulle sorge in die hande van die Here is. Dit is ook twee beginsels. Vers 24 en vers 27 lees ons van twee beginsels. Here sê, kyk na die kraaie, eerste beginsel, en sê, kyk na die lelies. Hoekom 'n kraai? Kraai is 'n akelige dier. Ons op vakantie was, so deur die Karoo het ons baie kraaie gesien. Nou, as jy ooit in jou lewe in die Karoo was, daar is nie baie kos nie. Dis 'n droë plek, alhoewel nou is het prachtig na die reën. Maar het is nog steeds droog in termen van, as ons dit nou vergelijk met die Vrystaat. Vraag myself, waarvan leef daar die kraaie? Kraaie is toch iets wat van een dooie dier roof en ander voels eiers steel. Maar weet julle wat? Sê die Here vir sy disciples, kyk na die kraaie. Daar die verwerplike dier. Ek sorg vir hulle ook. Die blomme
van die veld. Die lelies, hoor, sê die hulle so mooi. Hulle arbei nie, hulle spin nie, hulle doen niks nie. Maar die Here sorg vir hulle. Hulle werk nie. Jy al ooit die lelies sien werk? Dan met die graaf hier onder hom besig om die grond om te spit en om kunstmis in te gooi, dat hy net nie dood gaan nie. Nee, hy groei maar net. En dis die wonderlikste gezicht, as jy so op die grasvlakte uitkyk, en jy sien die wilde blomme staan, daai graslelies, nie? Wonderlik, prachtig, dit werk nie. Die Here voorsien, die Here gee, as die Here, en dis die les wat die disciples hier moes leer, dat as die Here sorg vir die verwerplike kraai, en vir die geringste van enige blom, die gras lelie, hoekom sal die Here nie vir sy disciples sorg nie? Jesaja 45, daarvan vers 6 af, lees ons, ek is die Here, en daar is geen ander nie, wat die lig formeer en die duisternis skep, die heil bewerk en die onheil skep, ek die Here, is dit wat al hier die dinge doen. Hoor wat sê die Here hier. Hy sê wat die lig formeer en die duisternis skep. Die heil bewerk en die onheil skep. Ek is, of hy sê ek die Here, is dit wat al hierdie dinge doen. Alles, lieve vrienden, alles is in die Here se hand. En daar is niks, hoor my, daar is niks wat buiten die beheer, buiten die hand van die Here is nie. Daar is niks. Alles is in die hand van die Here. En dan sê die Here in Lukas 12:24, hoeveel meer is julle nie werd as al die voëls nie? As alles in die hande van die Here is, hoeveel te meer is ek en jy nie werd as die voëls nie? As God vir 'n kraai kan sorg, lieve broer en sister, hoeveel te meer nie vir sy kinders nie. Het Jesus vir die kraai en vir die graslelie aan die kruis gesterf. Maar hy het vir die mense die kruis gesterf. Godse plan, sy kinders, is om hulle met heerlijkheid te beklee. Ja, en is iets wat ons nie vir onszelf kan doen nie. Is iets wat die mens nie in homself kan doen nie. Godse plan vir die mens is een plan van skoonheid, een plan van liefde, een plan van heiligheid, wat hy sy hande hou. En ons ook om af te sluit twee beloftes. Lukas 12, van vers 32 af, lees ons hierdie woorde, want julle vader het 'n welbehaag daarin gehad, om aan julle die koninkryk te gee. En dan vers 33, die B-gedeelte, maak vir julle beeste wat nie oud word nie, 'n skat in die hemel, wat onuit uitlik is. Twee beloftes gee die Here nou aan sy disciples. Twee beloftes. Eerste belofte is die koninkryk van die Here, koninkryk van God wat naby gekom het. Belofte dat God se welbehae aan die mens geopenbaar het. Tweedens, en ook dat daar iets vir hulle weggelê is.
wat hier op aarde nie gelyk het nie. 'N onuitputbare skat, 'n onuitputbare bron in die hemel waar geen skade aan kan kom nie. Twee wonderlike beloftes. En hierdie twee beloftes is vir die kind van die Here sy hele geestelike lewe. Die eerste belofte is die ontvangs van Jesus Christus as verlosser en saligmaker. En natuurlik wat hierin opgesluit is, is die vervulling met die Heilige Gees, die geestelike groei. Handelinge 2:38 en Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Die ontvangs van die Heilige Gees en wat daarmee gepaard gaan, Efesiërs 5:18, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul, daar die daaglikse aanhoudende vervulling en invulling van die Heilige Gees in die kind van God se lewe. Filippense 3:21, wat ons vernederde liggame van gedaante sal verander om gelykvormig te word aan sy verheerlikte liggaam volgens die werking waardeur hy ook alles aan homself kan onderwerp. Gelykvormig aan die beeld van die Here Jesus Christus. Matteus 6:19, moet nie vir julle skatte bymekaar maak op aarde waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie, maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. 'N ewige, onbederfbare skat in die hemel wat weggelê is. Ewige lewe. Die gawe van God. Deur Jesus Christus. Wat nie gesteel kan word nie. Wat nie vernietig of verniel kan word nie. 'N skat ewig voor God. God wat nooit sal verbygaan. Ek sluit nou af. Ek is seker dat elkeen van julle wat vanaand hierdie boodskap hoor, dat julle lewensonderhoud vir julle belangrik is. Dat jy van hulp vra en om hulp aanklop en stres en worry en al hierdie dinge en hierdie bekommernis het. Die Here wil nie hê dat jy hierdie bekommernis sal dra nie. Hy leer ons in sy woord om daardie bekommernis op hom te werp, omdat hy vir ons sorg. En as hy vir ons sorg, hoef ons nie te bekommer oor ons sorg nie, want dis God se werk. Die woord van die Here is baie duidelik. Die oplossing vir die kwelling, die oplossing vir die bekommernis, lê nie in die wêreld nie. Dit lê nie in planne en idees en gedagtes. Dit lê in die Here. Mag die Here jou help vandag u bekommernis te neem. Dit op te tel, dit aan sy voete te gaan neersit. Die sorg van die Here te neem, dit uit te leef. Amen. Buig die hoofde. Hemelse Vader, so dikwels gebeur daar dinge in ons lewe, dan raak ons bekommerd,
oor ons levensonderhoud. Ons raak bekommerd oor die sorge van die lewe, o Heere. Ons raak bekommerd oor waar ons geld en ons heenkome gaan wees. Maar o Heere, ons het vanavond duidelijk in die woord geleer en gelees dat het in die hande is. En ons kan nie, o Heere, ons kan nie enige iets doen, behalwe as om ons bekommernis op U te plaas. En ons vra, o Heere, dat U vir ons sal lei, dat U vir ons sal bewaar, en ja, Heere, dat U die bekommernis van ons sal afhaal, dat ons ons fokus weer op U sal plaas, dat ons fokus weer op ons roeping sal plaas, en o Heere, dat ons weer in U ons sorg sal vind. In die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan die diens afsluit deur staande saam te sing. Hierdie koortjie strydgenote sien die teken. Kom ons staan sodra ons die noot kry en dan sing ons die verse wat volg. Strijdgenote, sien die teken, dit kom van omhoog. Daar's oorwinningskrag beloof, hou dit in die oog. Hou die voort, sy koms is naby Jesus en sy koms is naby Jesus sê hou aan, stuur die antwoord deur genade, Heer sal ons bly staan. Breed en lang mag hier die stryd wees, maak haar hulp naby. Spoedig kom die groot bevel, Heer stryd, sy koms is naby Jesus sê hou aan, stuur die antwoord deur genade, Heer sal ons bly staan. Ontvang die seën van die Heere en gaan in vrede. Die genade van ons Heere Jesus Christus, die liefde van God onze Vader, in die opsoekende gemeenskap van sy Heilige Gees, wees en sy met jy elkeen. Amen.